Goeiedag en baie welkom hier by ons Oordenking tyd saam, waar ons kyk na skrifte wat ons kan help om God se wil, God se doel vir ons lewens te ontdek. Vandag se skrif is die heel in die begin van die Bybel, Genesis 1. Genesis 1 vers 26. So, as jy wil weet wat is jou doel, gaan na die begin toe, né? Hoekom het God die mens gemaak? Hoekom het God jou gemaak? Kom ons gaan kyk heel in die begin, wat was die doel? En hier is hierdie woorde Genesis 1:26. God sê toe: "Laat ons 'n mens maak wat met ons ooreenstem om te heers oor die visse in die see, oor die voëls in die lug, oor die makdiere, oor die wilde diere en oor alles wat op die aarde kruip." Hierdie skrif sê God maak die mens met 'n doel. Jy is geskape met 'n spesifieke doel. Jy is nie net geskape om te leef, asem te haal, ons praat van 'n suurstofdief te wees nie. Jy het 'n doel met daai suurstof. Hierdie doel was die mens moet heers. Met ander woorde, die mens moet verantwoordelikheid vat. In hierdie skrifgedeelte oor die diere, die vel, die visse, ons moet boere wees. Dalk moet ek 'n boer word, sê hierdie skrif. Laat ons kan heers oor die diere. Wat hierdie skrif sê is God skape jou met 'n doel. Hy skape niks net vir hy's verveeld en toe maak hy jou nie. Of jou ma en pa het 'n droom gehad en jy's gebore en nou weet God nie wat om met jou te doen nie. Alles wat God maak het 'n doel. En ek en jy, as ons hom vra, sal hy vir ons sê, wat is hierdie doel? Jy's geskape met 'n doel om te heers, 'n spesifieke werk te doen. Kom ons vra hom vir daai leiding. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U doen niks doelloos nie. U het altyd 'n plan, 'n rede. En Here, ook toe U my gemaak het, ook toe U elke persoon gemaak het wat nou luister, het U 'n spesifieke doel in gedagte gehad, 'n doel van heers, 'n werk, 'n uitvoering. Mag U deur die Gees dit aan ons duidelik maak. Wat is hierdie doel? Wat moet ek vir U doen? Dankie daarvoor, Here. Dankie vir al hierdie skrifte in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.